gaan zelf op die oomblik deur een moeilijke tijd in mijn bediening. Gestrand lang, weer wakker gelee. En toen zei Anita, maar sy wil een profetische woord gaan optel. Toen gaan tel sy een op en sy gee hom vir my. Bedrukte krijgsman, wacht op mij. Ik laat hierdie tijd toe, zodat jy kan leer om in my teenwoordigheid te leef. En dan besef ek net, maar die Heere weet precies, dat jy denk een mens, hy het nie een clue wat in my huis aangaan, hy het nie een clue wat in my hart aangaan. He. En ja, ek hoor jou gebede, en jy is reg, ek het hulle nog nie beantwoord nie. Waarom nie, kind? Ek het veel meer om jou te gee as waarvoor jy vra. Ek wil nie, jy moet met minder tevrede wees nie. Geduldig Vader. Dis die briefie wat die Heere vir my vanmôre gee. So as jy voel, jy moet iewers iets, miskien is dit 'n syfertjie daar agter, gaan kyk wat die betekenis is. God is multisensories, julle. Hy praat hier die wind wat waai, hy praat hier die liedere wat vermoor, hy praat partykeer hier een voelsang, hy praat hier die kyk in iemand se oë, hy praat partykeer net hier die gevoel wat jy hier binnen in jou kry. Hy praat hier een ou briefiekie wat daar achter lê. Ek loof en ek prys om daarvoor. En hy wil vir julle ook dit kom gee. So maak nie saak wat het is nie, maak nie saak wat jou moedeloos maak en jou laat voel, wauw, ek weet nie of ek hier deur gaan kom nie. Jy gaan. Ek wil vir julle een stukkie lees, ek wil hierdie prachtige skildery net daar achter sit weer. Och, dit is beautiful. Ons gaan hom ophang daar in ons doopkamer. Ek wil vir julle een stukkie lees in Markus hoofstuk 14, vanaf vers 32, toe kom hulle by 'n plek, en dit was die finale ergere ding waardeur Jesus moes gaan, met die naam Getsemane, en Jesus sê vir sy disciples, sit hier terwyl ek gaan bid, en daarna neem hy vir Petrus, Jakobus en Johannes saam met hom, hy het ontsteld en beangst geword, en vir hulle gesê, ek voel doodsbenoud, bly hier en waak. Hy toe een enkie daarvan op die grond gaan kniel en gebid, dat as dit moontlik is, die uur van sy lyding nie vir hom so aanbreek nie. Hy het gesê, Abba Vader, alles is vir u moontlik. Neem hier die lydingsbeker van my al weg. Moet nogtans nie doen wat ek wil nie, maar wat u wil. En dit is vir my so krachtig nie. Dit is amper die briefie wat ek gekry het. Ek gaan vir jou meer gee as wat jy voor vra. Hy kom toe terug en kry die drie aan die slaap en vra vir Petrus, Simon, slaap jy? Kon jy nie eens een uur lang wakker bly nie? Julle moet waak en bid sodat julle nie in versoeking kom nie. Die gees is wel gewillig, maar die vlees is swak. En dit is so waar van ons, nie? Die partykeer word ons swak en moedeloos en ons val en ons raak aan die slaap. Hy het weer gaan bid en dieselfde gebed as voorheen uitgespreek. Hy kom toe terug en kry die drie weer aan die slaap, want hulle was baie vaak. Hulle het nie geweet wat om vir hom te sê nie. Toe hy die derde keer terugkom, sê hy vir hulle slaap en rus julle nou nog. Dis genoeg, die tyd het gekom, die seun van die mens word in hande van sondaars oorgegee. Staan op, kom ons loop, kyk, die man wat my verraai is hier naby. Hierdie gedeelte vat altyd so aan my en dan besef ek net, maar my Jesus, ons God, het ook op sy knieë geval en gesê, ek sien nie kans nie. Ek weet nie of ek kan nie. Hy was nie gevrywaar nie. Sy absolute realiteit. Ons is baie keer naïef as ons dink, alles gaan net altyd mooi wees. Ons moet eintlik mekaar elke dag in die oë kyk en sê, kom ons loof en ons prys die Here vir die suiwer note, maar wanneer die valse note kom, dat ons nie uitgevang word nie. Maar weet julle, selfs Jesus was nie gereed nie. Ek dink nie, daar is ooit iemand wat gereed is, wanneer die oomblik kom nie.
Dis ons menslikheid. En wanneer het kom, dan wil ons nie hê die gevolge met ons tref nie. Wil ons baie keer daar uitkom. Probeer ons baie keer ons kinders vrywaar van die gevolge van verkeerde dinge. Ek dink het gebeur maar aan ou se kinderjare al, ma en pa tree in en hulle cover en hulle keer en hulle verdedig en hulle doen. En dan wanneer dinge in ons lewe gebeur, dan slaat het ons en dan is ons baie keer ook onvoorbereid. Maar weet julle, Jesus kom sê vandag vir my, dis oké. Okay. Moenie voel daar's iets fout met jou as dit met jou gebeur nie. Moenie dink jou geloof is swak nie. Moenie dink dat jy iets het wat nie daar hoort nie, want hier is ons eie koning, die een wat ons aanbid in dieselfde situasie. En hy sê, Here, ek is nie reg nie. Ek is doodbeangs, ek is benoud. Ek weet nie wat om te doen nie. Hy het bloed gesweet, staan daar in Matteus. En Lukas sê die Here 'n engel vir hom gestuur om hom te versterk. Weet julle wat kom hier uit vir my? Die eerste ding wat 'n mens doen wanneer jy in so 'n omstandigheid is, is jy het hulp nodig. Jy het nabyheid nodig. Jy het nodig dat ander sal verstaan waardeur jy gaan. Jy het nodig dat iemand jou net 'n drukkie sal kom gee. Was vir my so wonderlik toe hulle vir jou kom bid vanmôre, sussie. Ons het iemand nodig en dis hoekom kerk bestaan. Kerk bestaan nie oor net mooi woordjies hier voor praat nie. Kerk bestaan dat ons iemand sal hê na wie toe ons kan gaan wanneer ons regtig iemand nodig het. Jesus het iemand nodig gehad. Sê, help my asseblief julle. Bly saam met my wakker. En soos wat het maar dikwels gebeur, is dat die mense hulp het sy beperkings. Die hulp wat mense jou kan bied, het maar uit 'n lyn. Selfs hierdie disippels van die Here Jesus Christus, vaakheid was hulle lyn. Hulle het saam met hom gegaan en ek is seker hulle het so 'n kwartier of 'n halfuur en hulle so een vir een het hulle uitgedop en almal aan die slaap geraak. Maar dit is die realiteit, is dat mense sal sê, help my. Die week was ek by soveel mense en ek het net besef, ek kan nie God wees nie. Maar ek kan net daar wees. Ek kan net my hand uitstrek en 'n drukkie gee. Partykeer raak ek ook vaak. Partykeer raak ek ook aan die slaap. En dis realiteit. En dat ons mekaar nie sal uit mekaar uitskree of trek wanneer van ons vaak raak en aan die slaap raak. Ons is nie God nie. Maar ek wil weer 'n beroep op julle doen dat julle sal julle antennes oopstel en as iemand sê, help my, verstaan my, ondersteun my. Ag, wees net hier by my, ek is bang, ek is doodbeangs, ek weet nie wat gaan met my gebeur nie. Dat jy dan net, al is jy net vir 10 minute daar, al stuur jy net 'n blom, want dit doen die wêreld. En ons is partykeer maar Anita sê vir my, maar hoekom sê jy nie die goed wat jou bedruk maak nie? En dan sê ek vir my, maar mense het soveel hulle eie goed. Hoe moet ek nou nog ook my goed gaan op hulle laai? Maar dis waarvoor ons kinders van die Here is, boeties en sissies. Ons regtig daar vir mekaar sal wees. En dit gaan partykeer gebeur dat iemand vaak raak of aan die slaap raak of nie op daai oomblik daar kan wees nie, maar dis nooit die bedoeling nie. Weet jy, Jesus het nie eintlik met hulle geraas nie. Hy het vir hulle gesê, ek kan sien julle gees is gewillig, maar julle vlees, niemand doen dit aspris nie. Dis per ongeluk. En baie keer is dit
Die wat die naaste aan jou is, wat misschien die langste bij jou blij en jou vasthou. So ons het mense nodig en hulle is feilbaar. En dan die tweede ding wat voor mij hier ongelooflijk is, ons wil dit ontglip. Daar is nie een mens wat nie op een of andere manier sal sê, Here, asseblief wil jy nie net laat hierdie ding by my voorbij gaan. Daar is geen mens in die wereld wat sal sê, bring het aan nie. Ons bid en ons vra die Here en ons val op ons knieën en ons pleit en ons vra hoekom en ons vra waarom en ons raak opstandig en ons raak rebels en ons bid en Jezus het dit gedoen. Here, u kan, het hy gesê, u kan. U kan hierdie beker by my verbyvat. Maar diep in sy hart het hy geweet, is nie sy besluit nie. Maar God het nie hom weggeskuif omdat hy gevra het nie. En daarom wil ek vandag vir julle sê, as jy in 'n situasie kom waarin jy wil uitroep na die Here en sê, Here, asseblief, hierdie ding is te veel vir my, moenie bang wees om dit vir hom te sê nie. Moenie bang wees om uit te tree en te sê, Here, maar altyd met die wete dat hy in beheer bly. Altyd met die wete dat maak nie saak wat gebeur nie, God bly in beheer. Al kom jy in opstand, al raak jy rebellie, al bly jy weg van die Here af vir tye, hy verstaan. Want dit is eintlik maar alles net gesprek met God oor God en oor jouself. Mense dink baie keer bid is net mooi woordjies, maar opstand en vra hoekom en waarom en hierdie wat die Here gaan doen het en partykeer weg te bly van die Here jou om te draai en te gaan staan op 'n plek waar hy jou nie kan sien nie. Dis praat met God. Dis net praat in vertwyfeling. Dis praat in opstand en die Here wil daai kant van jou ook hê. Kom, denk jy dat hy hierdie laat opteken? Omdat Jezus zwak was, dat hy nie regtig sterk genoeg was nie? Nou, hy was mens. En mens kan nie sonder God nie. Ons kan nie. Ons probeer. Ons hardloop ons draai, en ons skop, en ons spring. Ons slaan deure toe, en ons... Maar op die ou einde is dit waar het eindig. Wag op my, sê die Here vir my. Wait for me. Wag vir my. Wanneer jy besluit te neem. Partykeer moet dit sy gang gaan. Jezus moes sterf. En daaruit is gebore die redding van al die mense. Partykeer moet jy, soos Dientjie, deur die dal van doodskare weer gaan. Partykeer moet jy op 'n plek beland. Partykeer gebeur dit. Partykeer word jy nie gevrywaar nie. Altyd wat vanmôre hier sit, met skalk wat weer dementia kry en al hoe minder van haar onthou. She's got to go through this. Maar weet julle wat, boeties en sissies? God laat alles ten goede meewerk. Hy beloof dit. Ek kan dit nie nou verstaan nie. Ek sê vir Anita, ek kan nie van nou verstaan wat hy wil doen nie. But one day I will understand. En as jy bietjie dink aan jou lewe, die goed wat al gebeur het, daar kom tog op 'n dag insig. Toe Jezus aan die kruis hang, het hy gesê, Vader, vergeef hulle, want hulle weet nie wat hulle doen nie. Toe hy die dood uit opstaan, toe die disippels vir die eerste keer verstaan, toe die Heilige Gees uitgestort is, toe alle mense verstaan. Vra vanmôre vir die Heilige Gees, dat hy jou hierdie proses sal laat verstaan. Want is hierdie ding
wat baie mense van God al wegdryf. Dis hierdie ding, en natuurlik predikers wat sê, as jy in die Here glo, gaan alles net honkie-dorie met jou gaan. Daar is mos hierdie manne wat dit preek. Jong, gee jou tiende en dan gee hy vir jou sommer 10 miljoen rand op. En hulle preek dit en die mense glo dit. Jesus het ons gesê, as jy vir my kies, moet jy jou kruis opneem en jy moet my volg. So daar gaan kruisigingsoomblikke in jou lewe wees. Maar God is daar. Weet julle wat vir my so wonderlik is van die Lukas evangelie? Lukas sê die Here het 'n engel gestuur. En ons weet elkeen van ons het een, selfs twee bewaar engele wat die Here aan ons toe vertrou. Wie nou die dag vir my kom sê sy dink sy het haar engel gesien? Is nie, ek dink is jou sussie, is jou broer se vrou. Ons het elkeen twee engele wat pal aan ons toe vertrou is. En die Here stuur hulle. Om partykeer net wanneer jy nie verder kan nie, hulle vlerk om jou toe kom sit. En daar staan die krag van die Heilige Gees. Oeg, hoe mooi lyk hierdie enetjie. Mama se kind. Weet dit. Weet dit. Voorie gaan sê vir Genevieve, haar twee engele sit saam met haar daar in die hospitaal. En vra die Here partykeer, wys hy, Anita het haar bewaar engele gesien, toe sy geopereer is, twee kleppe vervang het. Sy sê, groot wit engel het so oor haar gehang, sy vlerke so oor haar gesit. En sy het so veilig op daai oomblik gevoel. Sy het net geweet, God gaan haar nie los. God kan niemand ooit los nie. Selfs al los jy hom, hy kan nie. Dis nie in sy vermoë om net iemand weg te gooi nie. Hy kan nie. Kom ons word stil voor die Here. Meester, dankie dat U ons hierdeur sal vat, Here. Elkeen van ons vermoere het ietsie waardeur ons moet gaan. Dankie dat U dit weet. Dankie dat U engele afvaardig om ons sterk te maak en vir ons krag te gee. Here, ek wil pleit dat ons dit in U wil sal doen. Dat ons fyn sal luister, dat ons nie ons eie koppe sal volg nie, Here. Maar dat ons na U sal luister. En praat met my, Here. Kom sê vir ons, al is dit deur 'n voeltjie wat sing, al is dit deur 'n stiekertjie wat ek vanmôre daar vat, miskien ietsie wat ek neerskryf, iets wat vanmôre gesing of gesê is, Here, dankie dat U met ons praat en met elkeen van ons uniek. U praat nie dieselfde nie. Dankie dat U so wyd is soos die ooste van die weste in U kommunikasie. En dat U met elkeen van ons bemoeienis doen. Ons gee ons land vir U, Here. Ons gee gelowiges vir U wat vermoor word in ander lande, Here. Ons gee ons swak mense vir U, Here. Ons gee ons gedagtes vir U, Here, ons gevoelens. Dankie dat ek vir U mag sê, ek voel bedruk. En ek voel, U is nie meer vir my so lief soos wat U altyd was nie, Here. En dankie dat U my antwoord. Aan U al die eer van ons harte. Amen. Boeters, ja, net so'n klein stukkie bevestiging. Ek dink Dom Elmore het al verskeie kere van hierdie platform af vir ons dit gesê, en dit is so pas weer bevestig. Ons sê baie keer, ons hoor nie die woord van God nie, ons hoor hom nie met ons praat nie. As die Gees met jou praat, dan moet ons aandag gee, dan moet ons dit doen. Hier het nou iets gebeur, het is nie omdat die Boeta goed is nie, daar is net een wat goed is, en dit is God. Maar die Gees met my praat, en wat hy ek moet doen, nou.
As hy nie wil gehaard, ek moet dit nou doen, en sy het vir my môre gesê of oormôre. Daai bevestiging is, luister na wat die Gees van God vir jou sê, en doen dit. Hy sê, moet nie vir my skaam wees nie. Moet nie skaam wees om te gaan doen wat ek van jou vra nie. Ek vra dit van jou, omdat ek vir jou vertrou. Elmore, omdat jy dit verkondig, glo jy dit. Omdat jy dit verkondig, glo ons dit. En ons het pas gesien, Dinkie, dat daar vir jou gebid word. En ons glo dat God die Heer is. En dat ons moet luister as ons nou wat jy moet doen. Die Gees van God sê so, nie Elmore nie. Die Gees van God sê, ek wil hê jy moet. En dan moet ons. Dankie my Boeta. Kom ons sluit af met hierdie lied, hy pas eintlik so prachtig. Moet nie bang wees om te sing nie, hulle sê as 'n mens sing, dan skei jou brein die selle stof af, as jy vir die Here sing, skei jou brein die selle stof af wat jou verlief gemaakt het op jou man. Julle het dit geweet, daai stof word afgeskei. And then you become in love with him again. So al sing jy vals, soos my ou vroukie, laat waai. Moenie worry nie, sang is sang. Dankie, dankie julle manne, hierdie manne wat verhoor is. Kom ons sluit af.